Goedemorgen, is ik weer aan de kant van de mic. Fantastisch. Ik denk in hierdie tijd van die eeuw, denk ek, weet julle hoe werk die ding? Julle verskoon my vir my Engels en my Afrikaans. En ek is net lief vir julle. Wat ek het so'n bietjie gebid en Here gevra, wat wil hy graag vanoggend sê, en toe sê hy niks nie. Awesome! Ja, ek het net ervaar, ek moet so'n bietjie kyk wat sê my dag voort, en my dag voort vandag, die skrif is Markus 11. Toe ervaar ek net, Here wil ietsie sê, deur Markus 11. Markus 11 is een, ek weet nie hoe sê mens, maar is een ryk skrif. Of hoofstuk, is dit reg? John Dean, ek het John Dean se knik van die kop gekry, so nou voel ek sommer beter. Right, so kom ons maak ons Bybels oop by Markus 11 en my opskrif vir vanoggend is op reis na Jerusalem. Fantasties, hè? Het julle die aksent gehoor, op reis na Jerusalem. Right, kom ons lees van vers 1. En toe hulle naby Jerusalem kom, by Betfage en Betania, aan die Olijfberg, stuur hy twee van sy disciples uit. Right, julle met juig, want ek het daai mooi gelees, Betfage en Betania. Right, ek het so'n bietjie hulp gekry by pastoor Emiel daar so gister. Betfage, jemel, wat 'n woord is dit? Is die Heere, vers 2, en sê hy vir hulle, gaan na daardie dorp reg voor julle, en dadelijk as julle daar inkom, sal julle een esels vol vind wat vastgemaak is, waar geen mens opgesit het nie. Maak hom los en bring hom. Alright, kom ons stop al gauw daar so. So vers 1, en toe hulle na by Jerusalem kom, by Betfage en Betania en aan die Olijfberg, right, het daar so. Hierdie skrif is 'n hele jaar se studie. Right? Net met die vier name, Jerusalem, Betfage, Betania en Olijfberg. Jerusalem, die stad van vrede. Right? Stad van vrede. Betfage, die huis van dadels. Nee, huis van vye, skies. Huis van vye. Right? Betania, die huis van dadels. Olijfberg, die berg van Olijven. Dat is een goeie ene. Nikke? Waar by die Olijfberg is Getsemane. Is dit reg? Getsemane. Waar die, wat ook genoem is as die Olijvenpers. Right? Olijvenpers. Waar Olijven, where they crush olives. Right? En die betekenis achter elke een van hierdie dorpe se name so ryk, right? Daar's so 'n diepte, daar's 'n boodskap hierso, net in vers 1. Net in vers 1, as jy mooi gaan kyk, right? Huis van vrede, die stad van God, right? Betfage, huis van vye, net in die volgende stukkie na hierdie, is die vyeboom, it's cursed, wat sit in Afrikaans? Vervloek, voor die vyeboom vervloek, right? Naai in itself is een hele ander bybelstudie ook, ek het daai ook voorbereid as een preek, maar ons gaan nie daar vanochtend nie, Betania, huis van dadels, daai dadels is een palmboom, right? Het julle geweet, een palmboom gee dadels? Ek ook he. Yes! Hierdie bybelstudie het so'n bietjie my oë oopgemaak. So van partij palmboom se vrug is dadels. So if you ever wondered where to for dates for a moment there I couldn't figure out what's dates, dadels in English. Okay? That's dadel, van waar af kom dadels?
Ek het altyd gedink dis 'n verlepte ietsie. Maar nou ja. Okay, so dis vers 1. Gaan studie dit. Gaan kyk na die name. Right? Daar's 'n diepte daar. Vers 2. En sê vir hulle, gaan na daardie dorp reg en hy sê vir hulle, gaan na daardie dorp reg voor julle en dadelik as julle daar inkom, sal julle 'n esel vind wat vasgemaak is waar geen mens op gesit het nie. Maak hom los en bring hom. En as iemand vir julle sê, waarom doen julle dit? Moet julle antwoord, die Here het hom nodig en dadelik sal hy hom hierheen stuur. Right? Hier sien ons 'n woord, 'n dabbar woord. Right? Julle het al seker van die logos woord gehoor en die rema woord gehoor, maar hier is 'n woord dabbar. Right, dis die Hebreëse woord dabbar. Party mense sê dis die Hebreëse betekenis vir die rema, die Griekse woord rema in die Nuwe Testament. Maar dit is 'n bietjie dieper betekenis. Right? So dabbar, wat beteken dit? Dis die goddelike woord wat in goddelike aksie gesit is. It's a divine word that is put into divine action. Is jy by? Divine word that is put into divine action. Wat probeer jy nou eintlik vir ons sê? Dit dra die latente krag van God wat dit dryf tot vervulling. Fantasties. Dit dra momentum en snelheid om verplasing te veroorsaak in die geestes en die natuurlike realm. Ek gaan dit weer lees. Want is awesome. Okay. Dit dra die latente krag van God wat dit dryf tot voltooiing. Right? Dit dra momentum en snelheid, velocity, om verplasing te veroorsaak, to cause displacement, om verplasing te veroorsaak in die geestes en die natuurlike realm. Dis God wat sê, hier is my woord en hier is my krag wat agter my woord inkom om seker te maak dat dit tot voltooiing kom. Is dit reg? Afrikaans. Dat it comes into fulfillment. Right? Maak jou Bybels oop by Jesaja 55. En hier is net alles oor 'n donkie. Openbaring oor 'n donkie. Jesaja 55 vers 11. So sal die woord wat uit my mond kom ook wees. Dit sal nie onverrigter sake na my toe terugkeer nie, maar dit sal doen wat ek gedoen wil hê en tot stand bring waarvoor ek dit gestuur het. In Engels, much easier. Fantasties. So is my word, I almost read it in Afrikaans, so is my word that goes out of my mouth. Okay. So is my word that goes out from my mouth. It will not return empty, it will not return to me empty, but will accomplish that which I desire and achieve the purpose for which I sent it. Dit is die dabbar woord. It will achieve the purpose for which I sent it. Dis nie net die logos woord wat jy nou lees nie. Daar's krag. Daar's krag agter hierdie woord. Right? Dis sy woord wat vooruitgaan. Dis sy woord wat vooruitgaan. Al wat jy moet doen is gehoorsaam wees. En hy doen die res. Dis al wat jy moet doen. Gehoorsaam wees en hy doen die res. Right? Kom ons lees vers 4 tot vers 6. En hulle het gegaan en die vol by die deur buite die straat vasgemaak gevind en hom losgemaak.
Daarop sê sommige van die wat daar staan vir hulle, wat maak julle dat julle die vul losmaak? En hulle antwoord al soos Jesus beveel het, toe laat hulle hul begaan. Ja, yes, Afrikaans is moeilik. Toe laat hulle hul begaan. So eerstens, wat se type disciples het Jesus gekies om hierdie te doen? Fantasties, mooi, dankie. Maar was er die disciples wat passievol was? Was er die disciples wat definitief die job sal doen? Met passie sal uitgaan en, ja, ons sal die job doen. Ons sal die ding doen. Ons sal volhard, ons het geloof, ons sal die ding doen. Ons is nie skaam vir mense nie, ons gaan uit. Ons het die image issues nie. Was er die twee? Ons weet nie. Die Bybel sê nie, ek het so 'n bietjie probeer lees, ek het commentaries gelees en ek het Hebreëse boeke gelees en hierdie ding gelees, maar ek kry nie die name van die disciples nie. Right? Maar was het dalk disciples wat die toets moet skryf? Wat dalk issues gehad het? Wat dalk what's doubt in Afrikaans? Twyfel gehad het, doubting Thomas. Was dit dalk hulle wat die toets moes skryf? Want partykeer stuur die Here daai ouens uit. Want hy weet, jy moet die toets skryf, jy moet dit deurkom, want jy het dit nodig. Jy het dit nodig. Partykeer is dit nie net die ouens wat, ja, ek kan dit doen, ek gaan dit doen, gee nie om nie. Right, partykeer is dit jy wat die Here wil kies, wat die Here wil gebruik, want hy weet, as jy deurbreek, there's no turning back. So as jy partykeer voel, die Here skop my uit die nes uit, because he wants you to see the supernatural manifest. Want hierdie is nie natuurlik nie. Gaan in 'n dorp, vat die donkie, die mense sê, o, okay. Okay, it's not natural. So vers 4 tot 6, hier so ek geskryf, ontplooi deur die dabar woord van God. Alright, deployed by the dabar word of God. They got their mission. They got their mission from the dabar word of God. Alright? Maak het sin, ontplooi deur die dabar woord van God? Of praat ek Grieks hierso? Right, wanneer ons met geloof en gehoorsaamheid optree teenoor die dabar woord, dan sien ons hoe die goddelike woord en goddelike aksie aandryf. Dan sien ons hoe goddelike woord, goddelike aksie aandryf tot vervulling van die woord. When we respond with faith and obedience to the dabar word, we will see the divine word propel into divine action, surging into the fulfillment of the word. Wanneer sy woord uitgaan, nou onthou wat hierso gebeur het, hulle het gehoorsaam, alright, hulle was gehoorsaam, hulle het met geloof uitgestap, hulle gehoorsaam, en wat gebeur? Mense sê, wat is fout met julle? Wat maak julle met ons esel? Is dit 'n esel of 'n donkie? Jou esel. 'N donkie. Okay. Wat maak julle met ons esel? Wat maak julle met ons donkie? Nee, die Here het nodig. O, okay. Fantasties. And everything's just happening. Everything's just falling in line. Wanneer die dabar woord uitgaan, positioneer dit jou in die regte plek, op die regte tyd, met die regte mense, wat die regte doel in hulle hart het, vir die regte boodskap. Wat was die boodskap? Die koning kom. Die koning kom. Right? Wanneer sy woord vooruit gaan, positioneer het jou in die regte plek, op die regte tyd, met die regte mense, wat die regte ding doen, met die selfde doel, vir die selfde boodskap. Hulle doen die regte ding. Hulle ken jou dalk nie,
maar hulle sal die regte ding doen, want die dankbaar woord het vooruitgegaan. It's supernatural. It's supernatural. En in hierdie tyd wat ons nou lewe, right, in hierdie tyd, in hierdie COVID tyd, in hierdie lockdown tyd, het ons hierdie nodig. Het ons hierdie nodig. Right? Die woord van die Here gaan vooruitgaan en ons gaan die supernatural sien. Ons gaan die supernatural sien. Ons gaan Godse voorsiening sien. Ons gaan Godse divine favor sien, divine guns, goddelike guns sien. Die regte mense, right, die regte plek, die regte tyd, die regte mense wat die regte ding sal doen vir die regte doel, vir die regte boodskap. Amen. Ons maak ons Bybels oop by Lukas 1 vers 38. Lukas 1 vers 38. En hierdie gaan oor Maria, wat sê, hier is die diensmaagd van die Here, laat het met my gaan volgens die woord, laat het met my gaan volgens die woord, die woord is die rema woord, maar dit wat gebeur is dabar in vervulling, or it's dabar in aksie, die woord wat kom en haar verander, right, dit initieer 'n varsheid in my geestelike lewe. Die dankbaar woord initieer 'n varsheid in my geestelike lewe. As jy een van die disippels was, en jy gaan in die dorp en hierdie mense sê, of jy sien, okay, net soos die Here gesê het, daar is hy donkie. Dit gaan jou geloof, it's going to stir your faith. Wow, dit is so. Alright? En dan kom sê die mense, hey, wat maak jy met ons donkie? Die Here het gesê, dit gaan so wees. Ok. En ek gaan so sê, soos wat die Here sê, en hulle gaan sê, die they're gonna let the donkey come. That's supernatural favor. How much faith is going to be stirred up within you? Alright? Dit gaan, waar is ek? Dit initieer 'n varsheid in jou geestelike lewe. Van ons wat hier so vanoggend sit, het 'n varsheid nodig. Want ons sit in hierdie lockdown tyd en ons ervaar net hierdie oppression, hierdie daar's nie groei nie. Daar's net hierdie oppression. Daar's nie 'n varsheid nie. Dalk het jy die dabbar woord van God nodig in jou lewe. Dalk het jy die rema woord van God nodig in jou lewe. Nie dalk nie. Jy het dit nodig. Anders gaan jy daar sit in hierdie lockdown tyd in die huis en depressief word. En stagneer in jou geestelike groei. Wat doen hierdie dankbaar woord? Dit bring voort 'n nuwe seisoen. Ons sien met Maria, dit bring voort 'n nuwe seisoen in haar liggaam, in haar menswees, en dit wat onbelangrik was, word nou belangrik. Sy was, she was insignificant, and all of a sudden she became significant. Ons sien met hierdie donkie was onbelangrik, nou all of a sudden is hierdie donkie belangrik. This donkey becomes the center point of the message. Is jy dalk die donkie? Nou, daar's ietsie interessant oor 'n eselvul. Daar's 'n simboliek, daar's 'n betekenis. Ons moet 'n bietjie in Delf en kyk, wat is daai betekenis? Right, wanneer 'n koning op 'n perd in 'n stad inkom, is dit gewoonlik 'n teken van oorlog. Ek verklaar oorlog.
Right, this nou in die what they call it the ancient Bible times. Right, there was typies. Okay. Nieuwe Testament was nie altyd so nie. Right, maar it was common in that those days as hierdie koning op 'n perd inkom in 'n stad of 'n dorp inkom dat hierdie koning nou oorlog gaan verklaar. Maar as 'n koning op 'n donkie in 'n stad of 'n dorp inkom, was dit common knowledge dat hierdie koning vrede verklaar. Hy kom in vrede. I come in peace. Right? Not just coming in peace, but he comes to make a treaty. Jesus said, I come, a new commandment I give you. A new commandment I give you. Right? So dis net 'n beginsel daar. So Jesus wat tot die in Jerusalem inkom, die stad van vrede, kom hy as 'n koning op 'n donkie, right, en verklaar vrede tot die mense. Kom in die stad van vrede en verklaar vrede tot die mense. Right. Die volgende betekenis of die simboliek van die eselvol. Right, wanneer op die donkie kom, ek verklaar die vrede, beskou. Right. 'N donkie is beskou as die mees onsuiwer, mees nie kosher dier. How do you pronounce kosher in Afrikaans? Kosher. Kosher is kosher. Right? Hoekom? Right? Daar is twee vereistes om nie kosher te wees nie. Okay, een. Jy's wat? Nie herkouend nie. Right? You do not ruminate. Right? Jy herkou nie jou kos nie. Julle weet wat herkou. Van die studente herkou hulle kos. Okay? Dis maar ongelukkig net so. En die ander vereiste is geen gesplete hoef. Alright. Maar 'n donkie het albei. Het albei. You got the idea. So mense sien dit as die pinnacle van nie kosher wees nie. Right? Ja, so ja, mense gebruik dit as 'n common form of transport, maar dit is net interessant dat Jesus gebruik hierdie non-kosher dier, hierdie evil of evil, to transport him, hierdie koning van vrede, to be his transport. Right? Dis nie 'n skoon dier nie. Right? It's a form of transport. Hy gaan die heilige stad in op 'n onbesnyde Filistyn. Right? Volgende punt oor hierdie eselvul, is jy moet 'n donkie of 'n esel se vertroue wen. Right? Vir hom om ja for him to do what you want him to do. Het Jesus hierdie donkie se vertroue gewen? Het Jesus hierdie donkie geken? Het Jesus hierdie donkie al met hierdie donkie gewerk? Glad nie. So there's a supernatural working. There's a supernatural working that is already taking place. Right? And we know that Jesus is God, but we got to think of these things. As jy die Bybel lees, dink oor hierdie goedjies. Moenie net logos lees nie. Vra vir die Here, wys my. Leer my, maak die woord oop. Okay, sodat jy so 'n bietjie verder kan sien. Jy sien see the supernatural taking place. Right? Dit was 'n ongetemde eselvul. Is dit reg? Ongetemde. Untamed. Wat? Ongebreem, maar die lam. Hi. Untamed. Google says ongetemde. Van julle staar so vir my. Okay, have you never heard that word before? Ongetemde. Google says ongetemde. Okay, if Google says that, then it has to be that. Alright. Ongetemde eselvul. It was born for a time like this. It was born for a time like this. Dit was een kant gesit vir sy alleen gebruik. It hasn't been ridden before. Nog nooit.
een kan gesit vir sy alleen gebruik. Dit praat van heilig. Holy is to be set apart. Dis die betekenis van heilig, die woord heilig, to be set apart. Hierdie donkie was een kant gesit vir sy gebruik. Hoe lyk jou lewe? Hoe lyk jou lewe vandag? Een kant gesit. Set yourself apart. You are born for a time like this. You are in a time like this. What do people see when they look at your life? In this time, in this lockdown time, what do people see? Do they see the supernatural manifesting? Do they see that you are set apart? Do they see the double word of God manifesting on your life? Nou, geen condemnasie nie, no condemnation, maar ons het die geleentheid. Ons het die geleentheid. En daar is genade. Al wat ons moet doen is, Jesus, hier is ek. I'm set apart, ek is hier so vir die gebruik. Hier is ek, jou eselvol, jou donkie, gebruik my. Right? Wanneer sy woord uitgaan, right? He tames the untamable. He tames the untamable. He makes acceptable that which was unclean. Dit wat onrein was, het hy aanvaarbaar gemaak. He makes possible that which was impossible. Dit wat onmoontlik was, het hy moontlik gemaak. Amen. Slaap julle lekker. Vers 7 tot 8, kom ons lees vers 7 tot 8 gosom. In Markus 11. So kom ons gaan terug, Markus 11 vers 7 tot 8. En hulle die vul na Jesus gebring, en hulle klere daarop gelê, en hy het op dit gaan sit. Toe gooi baie mense hulle klere op die pad, en ander kap takke van die bome af, en strooi dit op die pad. Right, die takke is die palmboomtakke, en die palmboomtakke is die palmbome wat dadels dra. Right, wat dadels dra. Right, so, hierdie disciples, hulle het die vul na Jesus gebring en hulle klere daar opgesit. Nou, jou klere drag, right, jou klere drag, jou dekmantel, jou kleringstuk, right, dit het jou status of jou gesag of jou rykdom gesimboliseer. Hulle het hulle gesag, hulle rykdom, hulle status neergelê om die einddoel te sien. Are you laying down your status? Are you laying down your fears? Right, as ek een van die disciples was, het ek verseker gevrees. Het ek verseker gewonder, wat gaan ander mense sê? Het ek verseker gedink, sjoe, Here, is jy seker? Dit is so 'n bietjie weird, ons kan nie net instap, jy. Ons moet vra, ons moet eers vra. Kan nie instap en vat nie. Right, ons moet eers gaan, wie se donkie is dit? Mag ons dit gebruik? Ons kan nie net instap en vat nie. That's my personality. Ons moet instap, is dit joune? Right, maar hier sê Jesus, gaan in, vat die ding, as hulle vra. Okay. Ek sou my image moes neerlê om te doen dit wat die Here vra. Okay? Dalk is jou dekmantel, dalk is jou kledingstuk. Right, wat dit hierso sê, jou kledingstuk verteenwoordig jou rykdom. Right, simboliseer jou rykdom, jou gesag, jou status. Dalk is dit jou rykdom. Here, hier is my rykdom. Hier is my finansies. Gebruik dit vir die koninkryk. Gebruik my status. Ek het hierdie autoriteit in hierdie realm. Gebruik dit vir die einddoel.
what is the authority, wat is die kledingstuk wat jy het, wat jy kan gebruik vir die einddoel. Right? En dan hierdie palmbome, right, hierdie mense het hierdie bome of hierdie takke gaan afkap en gegooi. Right, voor die donkie, voor Jesus, etc. So, wat is die betekenis van die palmboom? In die ancient biblical times, en selfs in die Nuwe Testament, was die palmboom een symbool van oorwinning. Symbool van oorwinning. Symbool van triomf. Symbool van vrede. En as jy die opskrif van die hoofstuk lees, it speaks about his triumphant entry. En hierdie mense wat die palmbome se takke gooi. Dis oorwinning. We celebrating your victory. Hierdie is your victorious entrance. Celebrating the victor. Celebrating the one who has overcome death. Celebrating the one who has overcome sin. Celebrating the one who has overcome. Celebrating the one who is coming in peace. Onthou, hy kom op 'n donkie. Hy kom in vrede. What is a treaty in Afrikaans? Excuse? Ek kan nie hoor met die masker. Verdrag. Okay? Hy kom om 'n, how do I say that in Afrikaans? Hy kom om een verdrag te sluit. Right? Een verdrag van vrede te sluit. Is dit reg? Okay? Hy kom om een verdrag van vrede te sluit. Right? So he's coming in peace. Hierdie goeie is symbolies van vrede. Hierdie goeie is symbolies van oorwinning. Right? Maar is nie net symbolies van dit nie. Right, in Openbaring 7 vers 9 is dit oorwinning, is dit simbolies van oorwinning van die gees oor die vlees. Dis simbolies van die oorwinning van die gees oor die vlees. Hoe lyk jou lewe? Is die vrug van jou lewe, kan mense sien dat jy oorwinning het oor die vlees. Het jy oorwinning oor die vlees? Is that the testimony of your life, that you are living from the Spirit? Galasiërs 6 sê, ek gaan nou in Engels quote, want it is just easier. It says that you must sow to the Spirit, then you will not gratify the desires of the flesh. Ek oorwin die vlees. Right? En Psalm 92 vers 12 sê David, die regverdige sal groei soos 'n palmboom. En hierdie spesifieke palmboom is die wat dadels dra. Weereens die wat dadels dra. Die regverdige sal groei soos 'n palmboom. So die palmbome se takke wat hulle neerlê, is nie net om te verklaar die oorwinning, maar ook 'n erkenning van Jesus se regverdigheid. Is it right? Correct? It's also a declaration of him being the righteous man. Without them knowing it, maybe without them knowing it, they are busy declaring Jesus, he is the righteous one. He is the righteous one. Okay? Is jy met my? Once again, ek wil hier graag uitdaag, weer eens, as jy die Bybel lees, vertrou die Here om meer openbaring te kry. Okay, dis nie net die logos nie, ons het die rema woord nodig. Okay. Hierdie was net, okay, hier is my dagvoort, skrif, Markers 11. Okay, Here praat met my. Right, hier is die dankbaar woord.
kwijt. Jesus op reis naar Jeruzalem. En hier is alles wat gebeurt op reis naar Jeruzalem. Vers 1, vers 2 tot 3. Die dankbare woord. Being positioned at the right place, at the right time, with the right people, who will do die, hulle sal die rechte ding doen, voor die rechte doel, voor die rechte, met die rechte boodskap. Right? Wat de disciples het Jesus gebruik? Dink uit die box. Right? En laat die Heere met jou praat. Oké, Heere, wat is het? Wat is het? Wat wil jy met my praat? Right, die symboliek van die donkie, die symboliek van die kleredrag, die symboliek van die palmboom. Heere, wat wil jy vir my sê? In 1 Koning 6, in Salomo's tempel, wat is tempel in Afrikaans? Tempel. Salomo's tempel. Alright? I'm going to read in English. In Solomon's temple, on the outside and on the inside, there's cherubs. There's two cherubs that are standing like this, almost like the Ark of the Covenant. And in the middle, there's a palm. There's a palm tree. And what is this palm tree? The palm tree that bears dates, but dadelstra. Variants. Die palmboom wat? Dadelstra. And what does it symbolize? Die rechtvaardige mens. Right? The righteous one. Wie is die righteous one? Jesus Christus. Right? Jesus Christus. En is weer, dis ook in Ezekiel 41. Right? Die heilige tempel. Die heilige tempel. Maar, 1 Petrus sê ook, ons, right? We are busy being built into a spiritual house. We are busy being built into a spiritual house. We are the righteousness of God in Christ, being built into a spiritual house. Just like this palm tree was being built into this temple in 1 Kings 6, in Ezekiel 41, into a spiritual house, you and I are also being built into the spiritual house as the righteousness of God in Christ. Right? We need to take our place. Right? The unrighteous were celebrating the victory of this king who comes in peace. The unrighteous, without knowing, are acknowledging him as the righteous one. The unrighteous are acknowledging him as the solution for the people, for the city. The unrighteous are bringing praise to the King of Kings. The unrighteous will soon have the opportunity to accept his work on the cross and claim their righteousness through Christ. Ik wil jullie graag uitdagen met die volgende. Wat hinder jou geloof? Wat hinder jou gehoorzaamheid? Logica, twijfel, vrees, vrees voor mensen, vrees voor mislukking, slechte ervaringen. Ek het 'n slechte ervaring gehad met evangelisatie. Right, die ou wat op my geskree het in 'n koffieshop. Right, dit was sleg vir my. Right, ek het met hom gaan praat, I gave him a word that I believed was from God, man, he shouted at me in front of everybody. En het was vir my baie sleg, it gave me a knock that I didn't want to evangelize again. Right, het was baie sleg vir my. Het my gehinder om weer het te doen. En dan weer eens, wat er type disciple is jy, of was jy? Kom en sê, was jy, want jy gaan nie meer so wees nie. Right? Wat is die kledingstuk wat jy moet neerle vir sy gebruik? Status, tyd, rykdom, gesag. Wat kan jy gebruik tot eer van sy koninkryk? En dan wil ek net eindig met hierdie, ek weet nie of het een belydenis is, of wat is het testimony Afrikaans? Getuienis of een belydenis is. Bisschop Cornelis het een dag voor gehad, so rekkie terug, en het was een sekere, it was a certain amount of kilometers, in een sekere richting,
en al sulke goeders en baie hierdie kilometers is dit train track, gaan oor die treinspoor en dan vijfde of derde huis aan die linkerkant en so ietsie. Toe gaan ek saam met hom, toe ry ons en precies op die kilometers is daar 'n treinspoor. Soos hy nou obviously motivated, right? Soos hy nou obviously motivated om die ding te doen. En ek ry saam en is like, ja, lekker, kom ons doen die ding. Okay. En ry ons. En hierdie pad word al hoe erger. Grondpad word 'n duiwelspad. En ek kan nie glo hoe mense op hierdie pad ry nie, selfs met 'n bakkie. Dis erg. Dis vieslike pad daai. En hy ry met sy karretjies uit sy Toyota. En man, dis wild. En ons ry verby hierdie huisies daar en die tweede laaste huis. And then we needed to go to the last house, maar het so gevoel, it felt like we had to ride 100 kilometers to the last place. Vir ewig gevoel, want ons ry seker so 5 kilos per uur op hierdie grondpad, en dan moet jy deur die boendes ry, en dan ry jy hierbo en daarbo. It was terrible. En dan kom ons by hierdie hek. Soos ek gesê het, my persoonlikheid is, jy spring nie oor op mense hek nie. Hier klim die dominee deur hierdie fence. So ek, what's determined in Afrikaans? Vasberaad. Hy is vasberaad. Die Here het met hom gepraat, die dinge werk uit, nes wat die Here gesê het, 100 en so ietsie, nie 100 nie, soveel kilo's, die treinspoor, onthou hierdie disciples, alles het so uitgewerk, right? Nou, Jesus twee disciples, die een is daai ou wat passievol is en die ding gaan net doen, en die ander is hierdie ou wat alles so uitkyk en alles, right? Hier klim die dominee deur hierdie heining. Alles in my sê, waar is die klokkie? Waar is die telefoonnommer? Kom ons bel eers. Kan nie dit doen nie. Ok, kom ons klim deur die heining. Ek stap saam met die dominee. Ek is 'n disipel. Kom ons leer. Dan loop ons. En as 'n entjie is warm. Is so warm. Right? En ek het my kerkskoene aan. En ek het netjies 'n broek aan. En ek, man, I'm dressed for success. En yes, en is 'n stofpad, en my skoene is vol stof, en my broek is vol stof, en daar kom ons oor hierdie heuwel, daar sien ons hierdie, what do you call these, is amper soos is nie 'n blesbok nie, maar is 'n willebees, nie 'n blou willebees nie, maar hierdie willebees ding, daar seker so 100 meter van ons af, hy sit so, en kyk hierdie ding uit. Sê, Here, wat gaan hier aan? Staan hierdie willebees op, kyk ons so uit. My hart begin so maak, my longe ook. Right? All of a sudden, hierdie netjies se broek van my, wat vol stof is, begin so bang broek word. Bewe hy so, en hierdie ding maak sulke geluide. Maak so. Begin ons daar bid. Maar die dominee bid vir die plaas. Hy bid, Here, die mense op die plaas. Ek bid, Here, help ons. Help ons. Hy vrek ons vandag. En hier is so'n vlak vark wat daar klop. Ons loop. En you don't know if there's a wild dog of a, jy weet, daar is een huis, daar so, het hierdie mense honde, het hierdie mense gewere, hier so loop jy, it says no trespassing, het hierdie mense gewere, no trespass ons, gaan hulle nou uitkom, met een geweer, hey,
wat maak je op ons plaas? Wat maak je met ons donkies? Gelukkig was daar nie honde nie, gelukkig was daar nie mense daarvan, daai tyd nie, met gewere of iets nie. Kom ons by die huis aan, hier sien ek, hier soos 'n pop, met wat sy kop af is. Kijk, ek so vir die pastoor sê, of een kind wat rof speel, of hier soos een sangom, of iets wat hier iets gedoen het, as een willebees, as een sangoma, as vlakvarke, moontlikheid van honde, my hart maak al klaar so, my longe ook, loop ons verder, gaan skier toe, onthou, dit is vrek warm, ons sweet, dominee het sy baiekie, gelukkig, ek sal net nou vir julle verduidelik, hoekom gelukkig, ons is dors, right, so daar is niemand daar nie, maar hy sien, daar is huis, hoekom was daar nog huis, ja, hy wil soen te loop, want daar is huis, daar is seker mense daar, so hy wil gaan praat, die Here het so gesê, Here, hoekom het jy so gesê, so ons loop, heining toe, en dit is een elektrische heining. Dankie Here. Dankie Here vir die elektrische heining. Maar, die dominee is wat determined, vastberade. Kom ons loop met die elektrische heining af, soen toe. Loop ons seker 3, 4, 5 kilo soen toe. Hierdie kerkskoene is gekrap dier al hierdie bosse, ons loop dier dorings, maar jy wil loop. All of a sudden, is daar so'n klank, wat basyn. En daar is so'n beweging dier die bosse. Hierdie bedieningsbroek, wat een vuilbroek, wat een bangbroek geword het, is sommer vinnig een natbroek geword. Hier kom hierdie donkie uit. Yes, maar die donkie is groot. I thought donkeys are just like small things. Maar die donkie is groot. En hy kyk so vir ons. Hy staan net daar. Die dominee haal sy baiekie af. Double portion. Elia en Elisa. Wat so? En dis donkie, hy kry so 'n bietjie skrik, maar hy loop so op en af, hier langs ons. Maar ons kan nou nie verby die donkie gaan nie. We can't walk further up, want hierdie donkie loop net so. It's walking up and down here, so we can't walk past him. So asof hy nou ietsie, hy wil hê ons moet verder loop nie. En hy, dan verdwyn hy, dan dink ons, okay, kom ons gaan so 'n bietjie aan, en dan all of a sudden, dan kom hier die ding. Dan gaan die dominee so met sy baadjie. Ai. Dog ek, Here, hier bring die pastoor vir my. Hier, ek gaan vandag hier so vrek. Sy dag voort, jy het ons gestuur. Hier vrek ons vandag. All because he's determined to do this thing. Okay, we decided, okay, kom ons loop maar terug, kom ons gaan maar eerder terug. Ons loop terug, daar gaan een vlakvark, hier hardloop een paar bokke. En ons is dors, ons is so dors, is so warm, ons sweet, die bedieningsbroek, vuilbroek, natbroek. Dan loop ons so terug, met die, dit is een stijl optrane. Ek is nou moeg. Nee, hy wil bid, kom ons bid vir hierdie mense, kom ons bid vir hierdie plaas, kom ons seën hierdie mense. En all of a sudden, hier, van die regte kant, hier achter, draai ek so om, hier so sommer drie donkies van hierdie kant af, voort hierdie nachtbroek sommer vinnig gevuil, breinbroek, sommer drie van hulle,
drie die kant en daar staan hy, wat is hy bok? Die willebees staan sommer raas, so staan hy weer op. Drie donkies, willebees, moeg, papsop nat, vuil, styl op trane, bid vir die mense op hierdie plaas. Bid eerder vir myself. Right. Styl op trane. We made it through, we made it over. Ons klim deur die heining. En daar wil hy nou eers 'n briefie skryf vir die mense. Tog hemel. Kan ons nie net rein nie. Ek is moeg. Ek wil nie hier so wees nie. Hy skryf 'n eerste briefie vir die mense. It's like gaan hulle daar's niemand hier nie. Gaan hulle like this road is impossible. Nobody will ride this road to this place. It's, as 'n sangoma wat koppe af dinge doen. En so ek dink is so 1 of 2 weke later wat hy 'n oproep kry. En dis die mense wat daar so bly op die plaas. En hulle wil hom graag kom sien. En dis blykbaar mense van homeschooling saam met wat Jeline hulle ken en hulle blykbaar een of ander klasse hier so by Kreari gedoen. En is net a divine connection. En there's two messages coming out of this, or there's two reports coming out of this. One is a positive testimony. One was with zeal, and then other one was just with hell. It's embarrassing. Een is 'n belydenis, een is 'n getuienis. Waar staan jy vandag? Waar staan jy vandag? Met die dankbare woord? Of met die woord van belydenis? Daai mense het daai woord nodig gehad. Daai mense het daai woord nodig gehad. And if that word was given to me, daai mense sou nie daai woord gekry het nie. Sodra ek daai heining gesien het, sou ek net omdraai. Sodra ek daai bok gesien het, sou net omdraai. Sodra ek daai pop gesien het met daai afkop. Here, sou ek net omdraai. Wil julle uitdaag met dit vandag? Hoe lyk jou lewe? Stap jy saam met die dankbare woord? Het jy getuienis of het jy belydenis? Amen. Dankie Here dat U ons sal help, dat ons saam met U sal stap, dat ons op hierdie reis na Jerusalem op pad in hierdie tyd saam met U 'n getuienis sal hê en nie 'n belydenis sal hê nie. Dat ons met hierdie dankbare woord in ons harte sal uitgaan. Sal weet dat U saam met ons is. In Jesus naam. Amen.